welkom by ons Afrikaanse lesstudiebespreking vir hierdie week. Ons is besig met 'n in-diepte Bybelstudiereeks met die tema om hemel en aarde te verenig, Christus in Filippense en Kolossense. Ons is al by les 8 en ons praat vandag oor die voortreffelikheid van Christus. Ons het in ons vorige les gesien hoe Paulus vir die gelowiges bid om 'n lewe te leef wat God sou behaag. In Kolossense 1 vers 12 tot 13 het Paulus twee koninkryke teenoor mekaar gekontrasteer. Die koninkryk van die lig en die duisternis. Die koninkryk van die lig in vers 12 en die mag van die duisternis in vers 13. God het ons gekwalifiseer om deel te hê aan die ewige nalatenskap van die koninkryk van die lig en ons uit die mag van die duisternis uit verlos en ons oorgebring het in die koninkryk van die seun van sy liefde, wie ons die verlossing het deur sy bloed, naamlik die vergifnis van sondes in Kolossense 1 vers 13 en 14. Ons kyk hierdie week na een van die mees omvattende en verhewe verklaringe oor Jesus in die hele Nuwe Testament. Ons gaan kyk wat beteken dit as Jesus die beeld van die onsigbare God is en tog ook die eersgeborene van die hele skepping is in Kolossense 1 vers 15. Maar voor ons verder gaan, kom ons bid saam. Ons almagtige hemelse Vader, wat 'n voorreg is dit nie dat ons u woord in ons hand kan hou en dit kan studeer. Ons bid dat die Heilige Gees ons in ons studie sal lei, raak ons harte aan en help ons om nie net kennis op te bou nie, maar om dit prakties toe te pas in ons lewens, is ons gebed in Jesus naam. Amen. Ons fokus teksvers hierdie week kom in Kolossense 1 vers 15 tot 17. Hy is die beeld van die onsigbare God, die eersgeborene van die hele skepping, want in hom is alle dinge geskape wat in die hemele en op die aarde is, die sigbare en die onsigbare, of dit trone of heerskappye of owerhede of magte is. Alle dinge is deur hom en tot hom geskape, en hy is voor alle dinge, en in hom hou alle dinge stand. Paulus verklaar dat Jesus vrede gebring het aan die hele heelal, dinge op die aarde sowel as dinge in die hemele in Kolossense 1 vers 20. Voordat hy dit sê, verduidelik hy wie Jesus werklik is. Nie 'n groot leermeester nie, nie 'n filosoof, profeet of prediker of boodskapper nie. Jesus Christus, en dit is waarna ons gaan kyk in hierdie studie, is die beeld van God, die eersgeborene, die hoof van die gemeente, die begin en ook die versoener. Kom ons kyk eers na die beeld van God. In Kolossense 1 vers 15 staan daar, hy is die beeld van die onsigbare God. Wanneer ons in die spieël kyk of na 'n foto van onsself kyk, sien ons 'n beeld van onsself, maar dis 'n plat tweedimensionele afbeelding. In sekere opsigte gee beeldhouwerk 'n duideliker weergawe, maar kom nog ver kort van die lewende, asemrowende weergawe. Die Bybelse konsep van 'n beeld, hoewel dit soms na hierdie mindere voorstelling verwys, dui op iets wat baie groter is. 'n Beeld kan 'n kopie of 'n voorstelling of iets fiktiefs wees soos 'n tekening, maar die Bybelse begrip van beeld gaan baie verder. God het byvoorbeeld Adam en Eva na sy beeld geskape in Genesis 1 vers 27. Daar staan geskrywe, en God het die mens geskape na sy beeld, na die beeld van God het hy hom geskape, man en vrou het hy hulle geskape. En Adam het 'n seun na sy beeld verwek in Genesis 5 vers 3, en daar staan geskrywe, toe Adam 130 jaar oud was, het hy 'n seun verwek, na sy gelykenis, na sy ewebeeld, en hom Set genoem.
Hierdie is nie kopieë van die werklikheid, nabootsing of versinsels van hulle verbeelding nie. Hulle is fisiese, sielkundige en sosiale ooreenkomste. Paulus sê dat die seremoniële wet 'n skaduwee was, nie die beeld van die dinge self nie, in Hebreërs 10 vers 1, wat impliseer dat beeld is gelyk aan werklikheid. Die vraag is, was Jesus soortgelyk aan God of gelyk aan God? Benewens die herhaaldelike toeskrywing van die goddelike naam ek is aan homself, het Jesus uitdruklik gesê ek en die Vader is een in Johannes 10 vers 30. En in Johannes 14 vers 9, hy wat my gesien het, het die Vader gesien, het Jesus gesê. Indien Jesus iemand anders as God homself was, wat sou dit beteken het, behalwe dat die Vader een of ander geskape wese sou gestuur het om vir ons te sterf? Hoekom is dit so radikaal en so geheel en al anders as God self in die persoon van Christus vir ons gesterf het? Dit maak tog die offer soveel groter, dat die skepper van die heelal van sy troon afgeklim het en vir my en jou kom sterf het. Ons kyk na ons tweede punt, die eersgeborene. Kolossense 1 vers 17 staan daar geskrywe, hy is voor alle dinge en in hom hou alle dinge stand. Eersgeborene beteken die eersverwekte. Daarom leer sommige dat Jesus die eerste wese was wat God geskep het. Maar soos met die term beeld, het die woord eersgeborene 'n baie breër Bybelse betekenis. Isak was byvoorbeeld die eersgeborene in plaas van Ismael. Jakob was die eersgeborene in plaas van Esau. Josef was die eersgeborene in plaas van Reuben. Dawid was die eersgeborene in plaas van Eliab in Psalm 89:28. Kom ons gaan kyk wat staan daar. Psalm 89 vers 28. Ja, ek sal hom 'n eersgeborene maak, die hoogste onder die konings van die aarde. Hulle was almal eersgeborenes omdat hulle die vooraanstaande posisie bo hul broers beklee het, nie omdat hulle eersgebore is nie. Paulus verwys na hierdie voorrang in Kolossense. Om enige twyfel oor die aard daarvan te vermy, skryf hy 2 goddelike eienskappe aan Jesus toe. Die skepping van alles wat bestaan, in Kolossense 1 vers 16, want in hom is alle dinge geskape wat in die hemele en op die aarde is, wat sienlik en onsienlik is, trone sowel as heerskappye en owerhede en magte. Alle dinge is deur hom en tot hom geskape. Daar staan ook in Jesaja 45:18 die volgende, want so sê die Here wat die hemele geskape het, hy is God, wat die aarde geformeer het en dit gemaak het. Hy het dit bevestig. Hy het dit nie geskape om woes te wees nie, maar dit geformeer om bewoon te word. Ek is die Here en daar is geen ander nie. En die onderhoud daarvan is ook in Jesus Christus volgens Kolossense 1 vers 17. En hy is voor alle dinge en in hom hou alle dinge stand. Jesus is nie net die skepper nie, maar ook die onderhouer van die skepping. Dit is duidelik dat Paulus nie bedoel het dat Jesus die eerste wese was wat geskep was nie. Om die waarheid te sê, hy sluit daardie moontlikheid uitdruklik uit. 2 maal op 2 verskillende maniere sê hy dat Jesus alle dinge geskape het. Dit was deur hom en tot hom geskape in Kolossense 1:16. In beide gevalle word Jesus as die persoonlike agent geïdentifiseer deur wie God die skepingsproses uitgevoer het. Ons kan ook gaan lees in Efesiërs 3 vers 9. En daar staan geskrywe, en vir almal aan die lig te bring wat die gemeenskap is van die
verborgenheid wat van alle eeue af verborgen was in God, wat alles geskape het deur Jesus Christus. Johannes 1 vers 1 tot 3 sê vir ons die volgende: In die begin was die woord en die woord was by God en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. En dan in Openbaring 4 vers 11 staan daar ook geskrywe: U is waardig, o Here, om te ontvang die heerlikheid en die eer en die krag, want U het alles geskape en deur U wil bestaan hulle en is hulle geskape. Dit al hierdie tekste stem saam met wat Paulus vir ons geleer het oor Jesus as die eersgeborene. Ons volgende punt is die hoof van die kerk. Jesus is ook die hoof van die kerk. Kolossense 1 vers 18 sê, en hy is die hoof van die liggaam, die kerk. In sommige tale, soos Katalaans of Engels, word die woord hoof ook vertaal as leier of prinsipaal, want dit is die metaforiese betekenis van hoof. Dit is ook die geval in Hebreëus, byvoorbeeld vir hulle self een hoof aanstel in Hosea 1 vers 11, moet vertaal word as hulle sal een hoof aanstel. Dit is ook die sin waarin Paulus hierdie woord gebruik wanneer hy dit op Christus van toepassing maak in Kolossense 1 vers 18. Maar Paulus voeg ook 'n metaforiese betekenis by die liggaam. As Christus die hoof is ons die kerk, die liggaam. Uit hierdie idee volg dit dat ons is almal nodig, volgens 1 Korintiërs 12 vers 15. As die voet sou sê, omdat ek nie die hand is nie, behoort ek nie aan die liggaam nie, behoort hy daarom dan nie aan die liggaam nie? Elkeen het sy of haar eie werk. Vers 17 van daardie selfde hoofstuk sê, as die hele liggaam oog was, waar sou die gehoor wees? As dit geheel en al gehoor was, waar sou die reuk wees? Ons kan niemand verag wat deel is van hierdie liggaam nie. 1 Korintiërs 12:21 sê vir ons, en die oog kan nie vir die hand sê, ek het jou nie nodig nie, of ook die hoof vir die voete, ek het julle nie nodig nie. Daar is geen minderwaardige gelowige in hierdie liggaam nie. 1 Korintiërs 12 vers 22 tot 24 sê, maar veel eerder is die lede van die liggaam noodsaaklik wat die swakste lyk. En in die lede van die liggaam wat vir ons minder eerbaar lyk, beklee ons met oorvloediger eer, en so het ons onsierlike lede oorvloediger sierliker lede. Terwyl ons sierlike lede dit nie nodig het nie, maar God het die liggaam saamgestel en aan die misdeelde lid oorvloedige eer gegee. En ons moet dan ook, as lede van hierdie liggaam, ook vir mekaar sorg. 1 Korintiërs 12 vers 25 tot 26 gaan voort en sê, sodat daar geen verdeeldheid in die liggaam mag wees nie, maar dat die lede gelyke sorg vir mekaar mag dra. En as een lid ly, ly al die lede saam. En as een lid geëer word, is al die lede saam bly. Net soos die liggaam nie sonder die hoof kan leef, wanneer 'n deel van die liggaam nie meer bestaan nie of beseer is, kan die lewe baie meer ingewikkeld wees. Ons kom nie agter hoe belangrik iets is, totdat ons dit verloor nie. Indien jy sonder 'n ledemaat of 'n oog of iets moes klaarkom, watter een van jou ledemate sou jy kies? Wat sê dit aan jou hoe uiters belangrik elke persoon is as die lid van die gemeente? Ons moet baie keer 'n bietjie herbesin oor elke lid in die liggaam en elke lid in die liggaam se werk. Ons volgende punt is die begin. Jesus is ook die begin. Kolossense 1:18 sê, en hy is die begin, die eersgeborene uit die dode, sodat hy in alles eerste kan wees.
In Hebreëus is die woord vir hoof ros en die begin reshit, verwant aan mekaar. Die eerste gebruik van die woord begin in die skrif word in Genesis 1 aangetref. In die begin, reshit, het God die hemel en die aarde geskape. Jesus is die hoof van die mensdom en van die kerk, nie net as gevolg van sy vleeswording nie, maar ook omdat hy die skepper is. Die woord wat as begin vertaal word in Grieks is arche, 'n Griekse woord wat begin, oorsprong, eerste oorsaak of beginsel beteken, maar ook heerser, mag, gesag of prinsipaliteit beteken, grootliks afhangende van die konteks. Ons kan sê dat hierdie woord toegepas word op Christus, al hierdie betekenisse kan hê in Kolossense 1 vers 18. Jesus is die oorsprong van alles, die beeld van God. Die rede waarom alles geskep is die eersgeborene van die skepping, Jesus, die opperheerser of die hoof. Dit alles gee Jesus voorrang. Paulus voeg die titel die eersgeborene uit die dode hierin, alhoewel Jesus nie die eerste was wat opgewek is nie, maar Moses. Sy oorwinning oor die dood impliseer ook sy oorwinning oor die sonde en sy krag om ons na sy beeld te herskep. Dit is ook nuttig om hier kortliks al die redes wat Paulus gegee het vir die voorrang wat Jesus het te hersien. Kom ons kyk daarna. Eerstens, hy is die beeld van die onsigbare God, die eersgeborene van die hele skepping. Want in hom is alle dinge geskape. Hy is voor alle dinge en in hom hou alle dinge stand. Hy is die hoof van die liggaam, naamlik die gemeente. Hy wat die begin is as die skepper, die eersgeborene uit die dode. Hy het sonde en die dood oorwin en sodoende die reg verkry om almal wat op hom as verlosser vertrou op te wek. Jesus het van ewig af bestaan en daarom het hy nou voorrang verkry as hoof van die mensdom en hoof van die kerk. Wat moet jy verander sodat jy Christus se voorrang in jou eie lewe beter kan ondervind? Antwoord daai vraag by jouself. Ons volgende punt is, hy is ook die versoener. Kolossense 1 vers 20 sê, en om deur hom alles met homself te versoen, nadat hy vrede gemaak het deur die bloed van die kruis, dinge op die aarde sowel as dinge in die hemele. Want dit het die Vader behaag dat in hom die ganse volheid sou woon, volgens Kolossense 1 vers 19. Daarom is Christus al hierdie titels waardig. Maar op hierdie skrifgedeelte baseer omvat daardie volheid baie dinge. Dit sluit God se ewige bestaan en selfbestaan in en sy mag om te skep en te herskep. Die belangrikste, dit bevestig sy wysheid om sonde en die dood te oorwin deur die mees ondenkbare, die kruis. Deur aan die kruis te sterf en weer op te staan, het Jesus die nodige vereistes vervul om die mensdom met God te versoen, volgens Kolossense 1:20. So het hy die mees skandelike voorwerp verander in 'n getuienis van sy ewige liefde vir elke geskape wese. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy eniggebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê, Johannes 3:16. Ons kan verstaan dat hy met God die dinge op die aarde versoen het. Maar hoe het hy met homself versoen met diegene wat in die hemel is die vraag. Die hemel het bedroef en verbaas gesien hoe Christus aan die kruis hang. Deur hul opstandige lewe plaas die Satan en diegene wat hulle met hom verenig, hul so in stryd met God,
dat sy teenwoordigheid self vir hulle 'n verterende vuur is. Die heerlikheid van hom wat liefde is, sal hulle vernietig. Aan die begin van die groot stryd het die engele dit dalk nie begryp nie, maar so sal dit nie wees as die stryd eindig nie. Dan, wanneer die verlossingsplan volbring is, sal die karakter van God aan hulle intelligente skepsels geopenbaar wees. Wel kon die engele dus juig toe hulle die Heiland se kruis aanskou. Christus self het die gevolge van die offer wat op Golgotha gebring is, ten volle begryp. Na al hierdie dinge het hy vooruitgesien toe hy uitgeroep het, dit is volbring. Dit staan geskrywe in die Koning van die Eeue, bladsy 760 tot 764. Jesus het die majesteit van die hemel, die geliefde bevelvoerder van die engele, wat daarin gebly het om sy welbehae te doen. Hy was een met God, in die boesem van die Vader volgens Johannes 1 vers 18, maar hy het dit nie as iets begeerliks beskou om gelyk met God te wees, terwyl die mens verlore was in sonde en elende nie. Hy het van sy troon afgetree, afgeklim. Hy het sy kroon en koninklike scepter agtergelaat en sy goddelikheid met menslikheid bekleed. Hy het homself verneder tot die dood van die kruis, sodat die mens verhef kon word, 'n sitplek saam met hom op sy troon kon kry. In liefde kom hy om die Vader te openbaar, om die mens met God te versoen. Selected Messages, volume 1, bladsy 321. Kom ons bid saam. Ons almagtige hemelse Vader, hoe wonderlik is dit nie dat ons u woord kan studeer en net meer en meer oor u te leer. Dankie dat u die eersgeborene is. Dankie dat u die beeld van die onsigbare God is. Dankie dat u God is, die skepper wat nie net daar verhewe gebly het nie, maar homself verneder het, van sy troon afgeklim het en vir my kom sterf het. Dankie Here dat ons in u woord kan lees oor wie u werklik is. Dit maak u offer net soveel groter. Dit beteken net soveel meer persoonlik vir ons elkeen wat dit studeer. Seën ons nou verder en help dat ons hierdie kennis ook toepas in ons lewens. Dis ons gebed in Jesus naam. Amen.